Vrienden, ons gesels weer vandag en ek wil met hierdie woorde vandag jou 'n bietjie aanmoedig en juis in hierdie tyd wat ons so te mekaar moeilike omstandighede het, voel dit vir ons of ons net wil ophou en net gaan sit. Maar ek wil jou aanmoedig en ek wil begin met hierdie gedagte waar Paulus aan 'n jong man met die naam van Timoteus 'n brief skryf, juis om hom aan te moedig en vir hom 'n paar wyshede te gee om hierdie lewe en ook terwyl hy in die bediening is soos wat ons praat, hierdie soort van lewe te hanteer en die beste daarvan te maak. Skryf hy en hy kom tot op die einde van sy brief, kry ons die gedagte dat hy bewus is dat hy nie meer baie tyd hier op aarde het nie. Met ander woorde, hy het 'n doodvonnis oor sy kop en hy dink 'n bietjie anders dan oor die lewe en wat vorentoe wag en so aan. En dan skryf hy en hy sê hy, my tyd is op. Maar hierso wil ek gou vir jou hierdie ding sê. En dit is 2 Timoteus 4 vers 7 wat sê, hy skryf al vir Timoteus, hy sê, ek het die goeie stryd gestry. Ek het die wedloop voltooi en het gelowig gebly. Hierso kry jy hierdie prentjie wat hy het oor 'n atleet en hoe 'n atleet vorentoe gaan en om 'n wedloop te voltooi moet hy hardloop. Hy moet in die wedstryd in die wedloop wees. Maar dan sê hy iets baie belangrik. Hy sê, ek het hierdie wedloop voltooi, ek is nou op die einde, maar ek het dit gemaak, want in hierdie wedloop kan 'n mens uitsak, en 'n mens sal verwag 'n persoon soos Paulus, wat hierdie geloof het, en wat al hierdie wonderlike insigte van God se woord, en selfs 'n interaksie met God op 'n besonderse manier het, dat hy nie sou sê dat hy gechallenged word waar hy kan uitgeval het uit die wedloop uit nie. En dit sê vir my dat ons almal het hierdie challenges in die lewe wat ons moet gedurig bewus moet wees dat die wedloop waarin ek en jy hardloop, en dit is 'n lewenswedloop, ons almal is 'n deel in 'n wedloop, kan ons uitsak en ons kan moeg raak, ons kan ophou. Maar hy wat tot die einde toe gaan, is die een wat dit maak. Hy wat volhard, sal dit maak. En in 'n ding wat ek geleer het oor 'n atleet, is hy noodwendig dat hy moet altyd kan wen nie. 'N ware atleet wen nie noodwendig altyd nie, maar is die een wat 'n wedloop kan klaarmaak. Want jy sien, in 'n wedloop kan jy die voorrunner wees, soos in die Engels sal sê. Jy is nommer 1, besig om ver vooruit te hardloop vir die ander mense. Maar ewe skielik, dan kry jy 'n kramp, en jou hele spoed breek. En kom al die ander mense verby, en jy wil ophou, maar dan hoor jy, hierdie mense langs die veld, wat sê, gaan dan. En hy wat dan klaar maak, is dan baie keer 'n groter hero as die een wat eerste gekom het. Want dit is wat 'n ware atleet is. Al het jy wat se challenges op die baan, die ware een is die een wat die wedloop klaar maak by die eindstreep. Ons het in hierdie tyd hierdie challenges in ons lewens. Of dit nou coronavirus is, en of dit nou omstandighede is, of dit nou moeilikheid is wat ons in die gesig staar, moet ons nie ophou om ons wedloop wat ons hardloop klaar te wil maak nie. Op 'n ander kol kom die Hebreërs skrywer en hy sê in vers 1 in my vertaling, kom ons stoop alles af wat ons spoed kan vertraag,
vir al die sonde wat so maklik hou vas op die menskry. Want jy sien, in hierdie wedloop is daar soveel bagasie wat ons saam met ons vat of ons self op ons sit. En dan kom die Hebreërs skrywer en dan sê hy, ons is in hierdie wedloop. En dan in die vers voor dit, dan sê hy, in die vers, sê hy dan, daar is hierdie mense wat ons vooruit gehardloop het. Hulle het dit gemaak, maar hulle is nou 'n skare wat vir ons kyk. En ons aanmoedig om hierdie wedloop te voltooi. Maar, moenie in hierdie wedloop met bagasie hardloop nie. Nou hierdie bagasie kan wees, of het bekommernisse is, dalk nou, jy's in hierdie tyd oor koronavirus, jou werk, finansies, jou kinders, jou vrou, jou man, familie, vriende, omstandighede, siekte. Moenie ophou nie. Moenie laat hierdie bagasie jou spoed breek nie. En dan sê hy 'n baie belangrike ding wat ons spoed kan breek, sonde. Moenie laat sonde jou knie halter nie. Moenie laat sonde jou en my wedloop ons terughou om hierdie wedloop waarin ons is te kan hardloop nie. En dan sê hy, want dit kan so maklike hou vas op ons lewens hê. Die vraag is, hoe kan ek dit maak? Want ons wil tog nie uitsak in ons lewenswedlope nie. Ons wil tog by die eindbestemming kom. Ons wil tog 'n suksesstorie hê van ons lewens. Maar hoe maak 'n mens dit? Die eerste ding wat ek wil noem is, bly gefokus. Maar baie keer fokus ons onsself op verkeerde dinge. Ons dink ons fokus is op die regte plekke en op die regte maniere, maar baie keer is dit nie altyd so nie. Die ware fokus waarop ek en jy onsself moet fokus, is hier nommer 1. Jesus Christus is die een by wie ons onsself moet fokus. Hy sê Hebreërs 12 vers 2 dan, ons oë moet vasgenaal wees op Jesus, die voorganger en volleinde van ons geloof wedloop. Dit is waar die fokus moet wees en altyd moet wees. Dit moenie die werk van Jesus wees nie. Dit moenie die dinge van Jesus wees nie. Dit moenie die doktrines wees nie. Dit moet Jesus wees. Die eenvoudige aspek van Jesus Christus moet alles in my lewe wees. Dit is waaroor alles gaan. Hoe kan ek nog steeds aangaan? As ek en jy moet in ritme wees. En die ding van hoe ons ritme kan moet wees, en dis nog 'n ding wat geleer word vir atlete, is hierdie ritmes. Ritmes gee vir jou hierdie uithou vermoë om aan te gaan. En ek wil vir jou 2 dinge noem wat ons in ritme sit om in hierdie wedloop te hardloop. En dit is gebed en God se woord bring ons in ritme. Gebed is hierdie ding waar ek in verhouding met God staan. Waar ek kan hoor en ervaar dit wat hy met my wil deel. Waar ek met om my hart kan uitstort oor my bekommernisse, oor my hoe ek voel. Waar hy met my 'n pad kan stap en vir my kan leer hoe om hom te vertrou. Bring dit by my God se woord wat hy vir my en vir jou gegee het. Is hierdie bron waar ons hom kan ontdek. En in die ontdekking kom ek in ritme met hom. En ek wil jou aanmoedig vandag dat ons hierdie wedloop nie uit moet sak nie. Paulus het dit gemaak. Alhoewel hy hierdie doodsvonnis oor hom gehad het. Dink net wat se bekommernis moes hy gehad het. Wat se angs kon hy gehad het. Maar hy sê nee. Ek het dit gemaak. Ek het die wedloop volleindig. Ek het nie uitgesak nie. Want my fokus was Jesus Christus. Daarom sê hy op 'n ander geleentheid. Hy sê vir my is die lewe Christus. En die sterwe is wins.
Jesus kom en in Matteus 24 vers 13, dan sê hy, maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. En ek wil vir jou aanmoedig, as jy voel, jy wil uitsak uit hierdie wedloop uit, jy voel, jy kan nie meer aangaan nie, jy voel, jou energie is op, kom in ritme met God, kom ervaar hom, en kry jou focus op hom, sodat jy kan aangaan in hierdie wedloop. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u krag en genade in ons lewens. Ons wat in 'n wedloop is, Here, help ons dat ons fokus altyd Jesus Christus sal wees. Help ons dat ons in ritme sal bly, sodat ons soos Paulus kan sê, ek het die wedloop volëindig. Ek het dit gemaak, sodat u altyd die eer sal kry, en dat ons tot die einde toe sal aangaan. Bid ek in Jesus naam. Amen.